Goeiemôre geliefdes, kan jy glo ons het al 6 weke saam deur hierdie kragtige reeks beweeg waarvoor op aarde is ek hier. Nou ek wil jou aanmoedig dat as jy nie die voriges geluister het en jy is vandag hier vir die eerste keer, dat jy sal teruggaan om juist na dit te kyk. Nou ons het saam ontdek deur hierdie reeks dat daar 5 spesifieke beginsels of miskien drywers is wat ons Christelike lewe betekenis gee. Die eerste een waarna ons gekyk is dat ek en jy is gemaak vir God se plesier. Dat alle mense is geskape om vir God vreugde te bring. En dan die volgende beginsel as 'n Christen is ons ook gered om deel te vorm van God se familie. Derde gedagte is dat ons is geskape en gevorm om meer te word soos Jesus Christus. Daai is die proses van disippelskap. En dan vierdens dat ons is uniek geskape om in God se diens, om diensbaar te wees vir God in sy koninkryk. Vandag wil ek met julle gesels oor die 5de beginsel en dis hierdie waarheid. En dit is dat ek en jy is geskape vir sending. Nou kan ons dit 'n oomblik neem om die Here te loof vir wat hy die laaste 6 weke in ons gemeente gedoen het en oor hierdie platform. Ons is so dankbaar om te geleer het en te gesien het hoe lyk 'n lewe van sin en betekenis. Nou ek wil graag hê dat jy moet hoor, God het jou nie gemaak sonder 'n doel nie. Nee, hy het jou gemaak om te leef met rede, met rigting en met betekenis. Kyk na ons wêreld, net die afgelope paar weke het ons net weer eens gesien hoe stikkend en hoe gebroke hierdie wêreld is. Die nuus oor Charlie Kirk het duisende mense dit het ons hart getref, dit het ons diep geraak, maar dit het so baie mense, dit baie mense ontstel, daar's ander mense wat bly was oor sy dood. Dit is vir my tragies om te dink dat enigiemand kan verheug en iemand anders se swaar kry of iemand anders se dood. Maar al stem jy nie altyd saam met wat hy gesê het of wat hy gedoen het nie. Kan ons eerlik sê, hy was iemand wat nie geskroom het om vir Jesus op te staan nie. Hy het sy eie wêreld en eintlik die hele wêreld verander deur Jesus se waarheid te leef en dit te verkondig. En dit herinner my, dit gaan nie oor hoe lank jy leef nie. Dit gaan eintlik oor watter tipe invloed jy het in hierdie lewe wat jy leef. Nee, of jy nou lank leef of kort leef, dit gaan oor die invloed wat jy beïnvloed, wat jy uitleef teenoor ander mense, juis vir Jesus Christus. Nou ek wil jou graag 'n storie vertel van een van die mees geestelik betekenisvolle helde waarvan jy waarskynlik nog nooit eers gehoor het nie. En daai ou se naam is Mordecai Ham. Mordecai Ham is sy naam. Nou, hy was 'n eenvoudige tent-evangelis in Amerika in die vroeë 1900s. Nou in 1934 het hy 'n opwekkingsdiens gehou, of soos hulle in Engels sal sê, dit was 'n revival service of revival dienste. Nou daar was 2 14-jarige seuns en hulle het verby die tent gestap en hulle het mense gesien daar is een of ander commotion daar in die gang. Hulle hoor iemand is besig om te praat en hy klink passievol en hulle besluit toe om te gaan kyk. Maar toe hulle by die tent kom, was daai tent was stampvol. Daar was nie 'n sitplek eers vir 'n muis nie, nê. Hulle besluit toe, die plek is te vol, hier's te veel mense, kom ons gaan huis toe. Maar toe gebeur iets baie besonders. Een van die helpers, Engels praat hulle van 'n usher, nê. Daai persoon het gesien hier's 2 jong manne en gesien hulle is besig om weg te loop van hierdie geleentheid om evangelie van Christus te hoor. En toe hardloop hy oor na hulle toe en hy sê, "Hoorie, kom, ek sal vir julle 2 plekke kry. Ek sal 'n plan maak, nê. Julle sal by mekaar kan sit." En hy maak toe vir hulle plek. Hy bring hulle in en daardie dag gee albei van daai 2 seuns hulle lewens vir Jesus Christus. Nou dalk sal jy hulle name ken. Verseker een van hulle. Eerste persoon is Billy Graham, wat later die evangelie aan meer mense verkondig het as enige ander prediker van die geskiedenis van tyd. En dan die ander seun was Grady Wilson, wat sy hele lewe lank by Billy Graham was en eintlik maar sy regterhand was in elke evangeliese veldtog wat Billy Graham aangepak het. Maar weet jy wie het eintlik die wêreld regtig verander? Dit was nie Billy Graham nie. Kyk, hy het 'n groot impak gehad. Dit was nie Grady Wilson, die ander seun nie, nee, selfs nie Mordecai Ham, die man wat daai dag gepreek het, hulle almal het 'n rol gespeel. Maar die man wat die wêreld verander het, daai dag, was daai helper, die man wat gesê het, nie vandag nie, ek gaan nie toelaat dat hierdie 2 seuns hierdie geleentheid mis nie, nee, en tot vandag toe weet ons nie, wie was hierdie man nie, ons weet nie wat sy naam is nie, en jy sien, geliefde, jou werk
is nie om die hele wêreld te verander nie. Jou werk is om iemand se wêreld te verander. Ek wil dit sommer net weer sê, jou en my werk is nie om die hele wêreld te verander nie. Dit kan ons ontmoedig laat voel, dit kan ons voel die taak is te groot, maar soos daai helper, daai usher, daai man wie se naam ons nie ken nie, sy werk was om daai 2 jong seuns net in te trek en hy het hulle wêreld verander. Dit vat ons na ons eerste gedagte toe en vandag gaan ek met julle 6 vinnige beginsels deel oor wat dit is dat ek en jy moet praat oor Jesus. En die eerste gedagte is dat ek en jy is gestuur. In Johannes 17 vers 18 sê die skrywer, soos U my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Geliefde, Jesus hier is besig om te bid, oomblikke voor dit in hegtenis geneem word, net voor die kruis, en hy sê, ek erken in hierdie wêreld, is daar onreg, daar's geweld, daar's verdeeldheid, en ek stuur die mense vir wie ek bid, my disippels stuur ek in hierdie wêreld, nie om te onttrek nie, maar om te gaan verteenwoordig. Nou as die Vader Jesus gestuur het, as die Vader vir Jesus gestuur het, stuur Jesus vir jou en vir my. Geliefde, daai is identiteitstaal. Dis wie jy is voor wat jy doen. En ek wil jou uitdaag om hierdie saam met te sê, jy moet dit begryp, dis ons identiteit, sê ek is gestuur. Nou as ek gestuur is as 'n gelowige, dan moet ek die vraag vra, wat doen 'n gestuurde? Wat is die verantwoordelikheid van iemand wat gestuur is deur ons hemelse Vader? Nou dit bring ons by ons tweede gedagte, en dit is ek en jy is gestuur om juis mense te bring na Jesus toe. Dis die groot opdrag. Paulus gee vir jong Timoteus, hy gee vir hom hierdie spesifieke opdrag. Hy sê vir hom, maar jy wees nugter in alles, verdra lyding, doen die werk van 'n evangelis, vervul jou dienswerk ten volle. Jy sien geliefde, Paulus is besig om vir jong Timoteus te sê, wees nugter, verdra lyding, maar doen jou werk. En wat is daai werk? Daai werk is die werk van evangelisasie. En evangelisasie is hierdie spesiale roeping wat bedoel is vir 'n paar uitgesoektes nie, of vir, soos ek altyd spot en sê, professionele Christene. Nee, dis 'n opdrag wat Jesus gegee het vir almal. Vir alle gelowiges het hy vir ons daai opdrag gegee. En Jesus sê dit vandag vir my en vir jou. En Paulus sê vir jong Timoteus, jy moet dit gaan doen. Jy moet nie versuim in die werk van die goeie nuus te bring nie. Nou dink jy dan, in die hemel gaan iemand dalk eendag na jou toe opstap en vir jou sê, ek is hier omdat jy vir my van Jesus vertel het. Dalk deur jou woorde, deur jou aksies, maar jy is die rede hoekom daai persoon vandag in die hemel is. Nou dink net aan hoe opgewonde daai oomblik gaan wees wanneer jy instap in die hemel. Daai persoon wag jou dalk in by die hemelpoorte en hy kom omhels jou en sê dankie, né? Kan jy dit net vir 'n oomblik indink, die absolute vreugde. Geliefde, jou werk is nie om die wêreld te verander nie, dit is om iemand se wêreld te verander. Okay, maar hoe doen ons dit in 'n wêreld wat so verdeeld is, wat so vyandig is, wat ander mense doodmaak wanneer hulle opstaan vir dinge waaraan hulle glo, né? Dit bring ons by ons derde gedagte. Hoe vind ek en jy gemeenskaplike grond, né? Hoe connect ons met mense, maar ons verloor nie ons waarheid nie? Die Bybel noem dit ons soutigheid, né? Ons moet lig wees, maar ons moet ook sout wees. So hoe kry ons dit reg om hierdie gemeenskaplike grond te bou? En dis wat ons moet doen. Maar sonder om ons soutigheid te verloor. In 1 Korintiërs 9 vers 22-23 sê Paulus, vir almal het ek alles geword om in elk geval sommige te red. En dit alles doen ek ter wille van die evangelie. Geliefde, Paulus verander nie die evangelie, hy verander nie die kern van die boodskap nie, hy verander wel telkemal sy benadering. Hy soek daai gemeenskaplike grond, hy bou brûe. Dis te maklik om te fokus op my en jou verskille, of ons verskille met ander mense, die dinge wat ons maklik afsit. Tog, Paulus het leer ons dat hy het aangepas, hy het sy kennis, sy vernuf, altyd aan die dag gelê om juis met alle tipes mense te connect, om hulle sy passie vir Jesus oor te dra, om sy passie vir Jesus te deel, om die goeie nuus dat Jesus Christus is die saligmaker en die verlosser van hierdie wêreld, en as ons in hom glo, dan sal jou lewe verander word. Hy het alles gedoen, hy het alles geword, sodat ander mense daai waarheid kon ontdek. Nou, ongelukkig vandag, dink baie mense, ongelukkig, hulle dink spesifiek, nou ek praat nou van gelowiges, wat baie keer dink om relevant te wees
is belangriker as om die waarheid te praat. Ek wil cool wees, ek wil wees, ek wil 'n ding so sê dat jy my net like. Dat ek mense dink dat ek is veronderstel om te connect met mense, maar in die proses is dit okay om sekere kompromieë aan te gaan of om oor sekere goeders nie te praat nie. Jesus sê vir ons in Matteus 5 vers 13, julle is die sout van die aarde. Geliefde, eintlik wat ons hierso lees en die res van die skrif sê ons is die lig en ons is die sout, maar Jesus waarsku ons. Hy sê julle is die sout van die aarde. Met ander woorde, moenie jou smaak verloor nie. Moenie die waarheid verdun nie, moenie dit afwater nie. Eintlik moet ek dit so stel, my en jou roeping as gelowiges het 'n dubbelkant, en daar's 'n dubbelkant. Ons moet brûe bou van liefde en ons moet vashou aan die waarheid. Want dis die beginsel, waarheid sonder liefde is nogals hard. Waarheid sonder liefde sny, waarheid sonder liefde kan nogal seer maak, dit kan brutaal wees. En liefde sonder waarheid ongelukkig genees nie. Jy het sout nodig, as jy dink aan die waarde van sout en wat is al sy eienskappe. Onder andere kan dit iets preserveer, maar ook dit kan 'n wond skoonmaak, dit kan 'n wond genees. So saam met waarheid en liefde, daai twee saam, waarheid en liefde, saam getuig dit van Christus. Nou hierdie moet ons elkeen se verklaring wees en ek wil hê jy moet sommer nou saam met dit hardop bid, sê Here, leer my om brûe te bou sonder om my soutigheid te verloor. Geliefde, is moeilik. Dit is baie keer moeilik in die wêreld waarin ons leef, maar ons moet die Here vra om vir ons te leer hoe om te doen met wysheid, met kennis en met insig en met absolute deernis en liefde. Goed, ek is gestuur, né? Ek bring mense na Jesus toe. Ek moet brûe bou, ek moet sout wees, ek moet lig wees, né? Ek moet nie kompromieë aangaan nie, maar ek moet daai brûe bou. Maar Jesus sê, dit moenie net woorde wees nie. Hy sê, jy moet gaan. Ons elkeen moet gaan, dit bring ons by ons vierde gedagte, en dis dat ek en jy moet gaan, ons moenie wag nie, ons moet die rigting waarin God ons roep is om te gaan. Nou Jesus gee sy disippels hierdie opdrag in Markus 16, hy sê toe vir hulle, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Geliefde, kyk na die aktiewe woorde in hierdie vers. Die aktiewe woorde is gaan en verkondig. Gaan en verkondig die evangelie is nie 'n passiewe gedagte nie, dis 'n aktiewe gedagte, dis 'n beweging. Net voor sy hemelvaart sê Jesus hierdie vir ongeveer 120 mense, is hy besig om te sê, en hy's besig om vir hulle te leer, en hy kom met hierdie baie bekende en kragtige woorde van Handelinge 1 vers 8, wat sê, julle sal krag ontvang om my getuies te wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uithoeke van die wêreld. So ons sien hier in Handelinge 1 vers 8 gee die Here vir ons eintlik, Jesus gee vir ons 'n kaart, 'n strategiese rigting van hoe ons beweging moet lyk. Onthou geliefde, ek en jy is geroep om te beweeg, ons moet gaan. Nou sê Jesus hoe dit moet lyk. Hy begin deur te sê Jerusalem. Nou dit beteken, daar is jou familie, jou vriende, jou kollegas, die mense wat jy ken. Ek het vroeër die jaar met ons hemelvaart boodskap het ek breedvoerig hieroor gedeel, so as jy wil weet meer van dit, gaan luister daai boodskap, maar Jerusalem is die mense wie jy ken. Dan Judea is jou stad, jou gemeenskap, is dieselfde mense wat jy ken, maar dis nie noodwendig jou naaste nie. En dan Samaria, die mense, dis die mense wat anderste as jy is. Hulle is 'n bietjie verder, hulle dink anderste, hulle is kultureel anderste gewire, hulle het dalk ander opinies, ander gelowe, alles anderste. Dit raak moeiliker om met die mense van Samaria te gaan praat, en dan sê hy, tot in die uithoeke, nee, almal, oral. Met ander woorde, ek en jy, ons wag nie. Ons is geroep om te gaan, en as ons gaan, moet ons bereid wees om wyd te gaan. Nou vra ons, hoekom moet ons dit doen? Wat is die hoekom agter die gaan? Wat is die hart agter dit alles? En bring ons plus 5de gedagte. Waarom moet ek en jy praat oor Jesus? Wat is die motivering? Nou in 2 Petrus 3 vers 9 sê Petrus die volgende: die Here stel nie die uitvoering van sy belofte uit, soos party dit beskou nie, maar hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore moet gaan nie, maar dat almal hulle moet bekeer. Geliefde, wat ons raak sien hier so in Petrus se woorde is dat God se hart is eintlik eenvoudig. Hy wil hê dat niemand verlore moet gaan nie.
elke buurman, elke kollega, elke vreemdeling. Hy wil almal red. God soek 'n groot familie. Dis sy gedagte. Hy stel sy wederkoms uit. En dit was nogals 'n warm onderwerp die laaste paar weke in die wêreld, maar hy stel sy wederkoms uit nie omdat hy nie wil terugkom nie. So sekere mense nou wil te kenne gee dat eintlik gaan die Here nooit terugkom nie. Nee, hy gaan terugkom. Hy gaan verseker terugkom. Maar hy stel uit want hy wil 'n groot familie hê. Hy wil baie mense eendag saam met hom. Nou as ons stil bly, ontneem ons mense die kans om te hoor. Stil bly is eintlik glad nie eers neutraal nie. Stil bly, en hier in die gevaar is om aktief die opdrag wat Jesus vir alle gelowiges gegee het, te vermy en te ignoreer. Ons kan nie stil bly nie. Onthou wat sê Paulus vir ons in Romeine 10 vers 14. Hy sê, maar hoe sal hulle hom aanroep as hulle nie in hom glo nie? En hoe sal hulle in hom glo as hulle nog nooit van hom gehoor het nie? En hoe sal hulle van hom hoor sonder dat daar iemand is wat die boodskap bring? Paulus sê net hierna dat die wat die boodskap van Jesus verkondig is geseën. Sy woorde sê geseënd is die voete wat die boodskap van Jesus bring. Hy praat oor die gedagte dat ons moet praat. En hoe sal iemand anders te hoor as niemand praat nie? Hulle moet praat. Ons moet praat oor Jesus. Geliefde, hierdie moet ons gebed wees. Here, laat u hart vir mense my hart dryf. So, ek en jy, ons is gestuur. Ons bring mense na God se koninkryk toe. Ons bou brûe, dis hoe ons dit doen. Ons weet ons moet gaan, ons is aktief. En ons weet dat God se motivering is, hy wil almal red. Maar geliefde, hoe hou ons vol? Hoe gaan ons dit reg kry om voortdurend uit te lewe met hierdie tipe dryf? Jesus wys vir ons hoe. Hy leer ons dat ek en jy, ons ontdek die ware sleutel tot die lewe wanneer ons leer om dit weg te gee. En dit vat ons tot ons 6ste gedagte. En dit gaan alles oor hoe jy en ek regtig leef. Wat is die bron van jou lewe? Wat is die bron en die motivering vir jou volharding? Ons sien dit in Markus 8 vers 35 wanneer Jesus die volgende sê: as iemand sy lewe wil red, sal hy dit verloor. Maar as iemand sy lewe ter wille van my en die evangelie verloor, sal hy dit red. Ander vertaling sê dat as jy so lewe, dan sal jy jou lewe vind. Nou die wêreld leer ons dat ons moet vashou, dat ons moet dit vir onsself doen. Jesus sê nee, jy gee prys, jy gee oor, jy gee weg. Wanneer jy jou tyd gee om iemand na Jesus toe te bring, dan verloor jy nie jou tyd nie. Jy wen eintlik ewigheid, want jy is besig met ewigheid. Wanneer jy jou gemak opgee, dan wen jy vreugde. Dis die geskenk wanneer jy uit jou gemaksone uitbeweeg en ander mense dien. Jy kry vreugde wanneer jy bereid is om jou status en aansien te waag, nee, dan wen jy Christus se goedkeuring. Met ander woorde, geliefde, met God se hulp gee ek my lewe vir Jesus en sy evangelie, en so sal ek en jy regtig leef. Nou laat ek net vinnig hierdie 6 waarhede net gou recap en saamvat wat ons vandag oor gesels het. Die eerste ding is dat ek en jy, ons moet besef ons identiteit is dat ons is gestuur. Die tweede gedagte is dat ons moet mense na Jesus toe bring. Dat ons moet brûe bou sonder om ons soutigheid te verloor. Die vierde gedagte was dat ek gaan en ek wag nie, dat ons kan nie passief bly nie. Vyfde gedagte is dat ons praat, want God wil hê niemand moet verlore gaan nie. Daarom moet ons sy storie van verlossing met ander mense deel. En die laaste gedagte is dat ons vind werklik ons lewens, wanneer ons lewens weggee vir die evangelie. Geliefde, jou werk is nie om die hele wêreld te verander nie. Jou werk is om iemand se wêreld te verander. Wie is jou iemand? Is dit jou kind? Is dit jou kollega? Is dit miskien jou buurman? Wie is jou iemand? Nee, kan ons dit net saam sê, net hierdie verklaring maak vandag, en ek wil jou uitnooi om net saam met my die volgende te sê. Maak dit eintlik 'n gebed. Bid hierdie saam met my. Sê, Here, ons is gestuur. Ons sal gaan. Ons sal praat. Ons sal lief hê. Ons sal gehoorsaam wees. Here, gebruik ons om iemand se wêreld te verander. Geliefde, ek vertrou dat wanneer jy luister na vandag se boodskap, dat jy sal besef en begryp dat die Vader het vir Jesus gestuur in hierdie wêreld
en daarom stuur Jesus vandag vir my en vir jou ook in hierdie wêreld in. Ek hoop dat hierdie laaste paar weke se reis deur hierdie reeks vir jou so baie beteken het soos vir my, en dat ons elke dag sal opstaan met 'n begeerte om doelgedrewe, doelgerigte lewens te lewe, lewens wat sin en betekenis het, want ons lewe met 'n drywer om lewens te lewe vir ons hemelse Vader. Wie nie saam met my bid nie, dan vra ons vir die Here om ons 'n ywer te gee, 'n durf en 'n begeerte om altyd te praat vir Jesus. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Hemelse Vader, so baie dankie vir u enorme liefde en genade oor ons lewens. Here, dankie dat u gebid het en gesê het, Here, ek stuur hulle in hierdie wêreld wat gebroken is, wat stikkend is, want u het gesien en u het geweet, nog voor alles, dat Jesus is die enigste oplossing vir die pyn van hierdie wêreld. En daarom stuur u ons en u bekragtig ons deur u Gees en met die waarheid van Jesus Christus om in hierdie wêreld in te gaan en werklik daaglikse verskil te maak wanneer ons opstaan as gelowiges en ons is bereid om die goeie nuus van Jesus te vat. Here, ek bid vir wysheid. Ek bid dat elkeen van ons sal strategie hê, insig sal hê, maniere sal vind om brûe te bou na ander mense toe, en in daai proses werklik ons liefde, ons omgee en ons genade in ander mense sal wys, sodoende dat meer mense by Jesus sal uitkom, sodoende dat ons familie in die hemel net groter en groter word. Here, ek loof u en ek eer u en ek dank u dat daar mense was wat eendag met my gepraat het oor Jesus en moeite gedoen het om te gee vir Jong Retief en vandag die voorreg kan hê om te kan staan in diens van die Here. Maar sodoende, Here, is ons almal vandag as gelowiges staan in diens van die Here. En daarom vra ek, Here, vir u leiding, u hulp en u teenwoordigheid meer as enigiets om aan te hou kragtig te lewe vir Jesus Christus in hierdie wêreld. Ons loof u, ons eer u en ons bid dit als in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, dankie dat julle saam met ons gewandel het deur hierdie reeks, en as jy nog saam met ons hier is, doen my 'n guns, los vir ons 'n kommentaar. Sê vir ons wat vir jou uitgestaan het van hierdie reeks, sê vir ons wat verander het, en dankie dat julle die boodskappe deel met ander mense. Julle ondersteuning, julle saamwees, julle gebede, dit alles maak 'n enorme verskil, en daarvoor is ons vir julle so dankbaar. Gaan in vrede. Totsiens.